Nee, ek wil vanmorgen met jou praat, oor, juist oor dit wat ons nou gesing het, ek het een spesheiligie gekies, laat ons, en dit is die story van liefde. Ons gaan vanmorgen lees, Matteus 22, maar Matteus 22, nooi God ons, om liefde te ervaar, sy liefde te ervaar, as om net eerder kennis te neem daarvan. En my gebed vanmorgen is met hierdie preek en met die boodskap wat ek van met julle wil deel, en dit is dat julle nie net by die kennis van die liefde sal bly nie, maar by die ervaring daarvan sal uitkom. Nou Matteus 22, Vers 36 sê, Meester, dis nou mense wat na Jesus toe gekom het, nou vraag hom, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dis wat ons nou gesing het. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede van hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Ons allemaal het 'n idee. Nou as ek nou vanmorgen vir elkeen die mikrofoon gaan gee, en sê, kom vertel vir die gemeente, wat is jou idee oor die lewe? Sal ons van elkeen 'n verskillende teorie en ervaring kry, van wat jy nou dink die lewe is? Nou, baie van ons, sy idee van die lewe, vorm ons visie, en manier hoe ek en jy optree. Nou, Jesus het ook een opinie gehad oor die lewe. En iemand kom na hom toe, en jy kan dan gaan lees in Lukas 10, en sê, Here, wat moet ek doen om u te volg? Jesus sê vir hom, weet jy wat? As jy wil werklik by die lewe wil uitkom, as jy wil verstaan wat die lewe is, is dit wat jy moet doen. Ga verkoop alles wat jy het, want die Bybel sê daar so, hy was 'n ryk man. So, maar let nou mooi op, dit beteken nie, party mense vat hierdie ding mis, beteken nie, dat as jy nou ryk is, dan moet jy alles verkoop goed hê. Maar hierdie persoon het gesê, Here, wat moet ek doen? Hier ookie, wat moet ek doen om u te volg? En Jesus sê vir hom, ga verkoop alles en volg my. Jy sien, Jesus se idee van die lewe is baie keer anders as wat ons het. Jy weet, en wat hy eintlik hier sê van wat sy idee van die lewe is, is dat as jy hom lief het. As jy God lief het, verstaan jy die sin van die lewe. Het jy al ooit daar so aan gedink? Die sin van die lewe, die bestaan van die lewe, moet nie gefunksioneer van uit jou ervarings, of uit dit wat jy doen, jou goeie werke, of uit die kennis wat jy het nie, maar vanuit die liefde, en nie enige liefde nie, maar vanuit die liefde van God af uit. As jy werklik jou toekomst vir jou lewe wil hê, as jy wil werklik die verstaan van die lewe wil ervaar, moet dit vanuit liefde uit wees. Dis wat Jesus nou sê is, as sekere goed vir jou belangrik is, soos rykdom, soos, moet ek my bly by WP,
soos sport, soos ambitie, soos werk, soos familie, soos plezier, is dit een afgod. Jesus sê, dit sê hy, enige iets wat jy meer lief het, vervang die sin van die lewe in jou lewe en het word te afgod. Verstaan jy dit? Dis so, as ek wil verstaan waaroor die lewe gaan, as ek wil verregtig rigting wil hê, juist in hierdie tyd waarin ons leef in die chaotiese toestand van hierdie wêreld, om sin te hê, moet beteken dat my hele bestaan wees, my hele uitgangspunt, my alles wat funksioneer, moet nie van wees vanuit my uit nie, moet nie wees van dit wat ek ervaar van buitenkant af nie, maar uit die bron van liefde. Want as ek uit die bron van liefde gaan beginne funksioneer, gaan ek beginne anders te optree, gaan ek beginne anders te kyk na die wêreld, gaan ek beginne anders te funksioneer teenoor mense, teenoor die lewe, teenoor alles, teenoor God. En wanneer ek begin anders te dink, en begin anders te funksioneer, begin my denkwijse, my rigtingwysing, begin anders te raak, as hierdie wêreld. Maar hoe kom ek op uit, is die goeie vraag. En nou kom Paulus, in Galasiërs 3, om liefde te verstaan, om liefde te ervaar en deel te kan maak van jou lewe, moet jy op 'n plek kom, waar jy God leer ken. Want God is mos liefde. Nou sê Paulus, hy sê in Efesiërs 3 vers 14, hy sê daarso, om hierdie rede, hoor nou mooi, om hierdie rede, buig ek my knieën voor die Vader van ons Heer Jesus Christus. Met ander woord, om hierdie rede, as ek nou mooi in Afrikaans kan sê, wat in ons Afrikaans verstaanbaar is, hy sê, om hierdie rede, bid ek vir jou. Wat is hierdie? Nou gaan hy aan, hy sê, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, en dan, sodat, hoor nou mooi, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en jylle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte en die diepte en die hoogte van die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat jylle vervul kan word tot al die volheid van God. Hier is nou twee baie belangrike Griekse woorde wat een rol speel hierso. Nou moet nie dink, ek is baie slim, ja ek het Grieks geswat en Hebreeus geswat, maar ek moet dit vir julle noem. Daar is ons twee Griekse woorde wat hy noem. Die eerste Griekse woord is in die vers 19 wat hy sê, dat julle Christus sal in sy liefde ken. Nou die Griekse woord ken, daar soos genoskeo. Nou, genoskeo, hoekom ek het nou so goed ken, is die Griekse woord wat ons op mee geswat het, en op college. Ok, so, want elke Griekse se woord, het een klomp uitgangspunte, nou, waar ons nou net sê, ek is, jy is, hulle is, het Grieks iets soos 6-7 uitgangspunte, jy is, hulle is, hulle is, ons is, hulle is, en so gaan dit nou maar aan, ok, ek wil nou nie vir julle Griekse, nou maar nou sê,
Zodat jij die liefde van Christus kan ken. Nou, dit is niet kennis. Dit is nou niet om een kennis te nemen. Nou, jy nie ken. Is sweet. Nou, als ik een dag nou die geleentheid so gehad het, om Mandela sy hand te skud, nee, die golden handshake, en ek het sy boek gelees, wat is het, die freedom, wat is die boek? Walk of Freedom. As ek dit dan nou gelees het, maak het my, dat ek hom ken? Nee. Hoekom nie? Jy ken net iemand, wanneer jy, as ek nou in sy huis gaan bly, en ek sien sy voorkeure, ek sien sy nakeure, ek sien hoe die manier hoe hy leef, ek sien wat hy eet, ek sien wat hy sê, ek ervaar wat hy dan sê, ek ervaar dit wat hy doen, maak dan dat ek hom ken. Dit is die Griekse woord. Hy sê, mag julle Christus en sy liefde so ken. So dit beteken, om liefde te verstaan, soos wat hy sê, is nie een magic toverstafie, wat ek nou oor jou gaan swaai, of ek bid gou vir jou, en nou die liefde. Dit is een proces, wat ek saam met God moet loop, om hom te ken. In sy liefde. Hoe meer ek dan van God ken, hoe meer ontdek ek dan van die liefde. Nou sê die Bybel, hy sê, daarom, sê Johannes, omdat ons so 'n vaar vlak effect het van ken, het God in sy grootheid ons eerste lief gehad. Sodat ons het die volmaakte liefde kan ken. So dat ons, wanneer ons die liefde dan ken, een beter begrip van die lewe kan hê. En nou gaan hy verder. Nou sê, maar dat jy nie net die liefde sal ken nie. Want weet jy, baie van ons het in die kerk groot geword met strukture en reels en regulasies. En baie van ons het daar, ek self het daar onderwerp en daar is niks meer verkeerd nie. Maar baie van die mense het net een routine ding gekom en hulle het gedink dat hulle by God ingeskakel is om die, in die proces deel te neem. Maar daar het nooit iets gebeur. En dis die proces wat ek nou gaan praat. Die tweede Griekse woord. Hy sê, mag julle in hierdie liefde ingegrond wees. Nou, die Griekse woord, ek gaan dit nie uitspreek nie. Die gegrond wees beteken so iets. Julle, as jy nou baie, soos wat ons as pastoor is en met mense te doen het, dan hoor een mens, hoe effect mense se woorde, vooral, wie kan nog onthou wat jou onderwijse vir jou gesê het, en het jou beïnvloed? Ja. Maar jy onthou dit, en weet julle wat, daar is een dag een man, wat as gevolg van wat sy onderwijse, wat sy pa vir hom gesê het, sy hele lewe verander het. En hierdie man, sy hele missie, en hy was suksesvol, en iemand vroeg hom een dag, maar wat is dit wat jou drijf om te gekom het waar jy is? Toe sê hy, weet jy wat, my pa het vir my gesê, jy is sleg, jy sal nêrens kom hê. En hy het sy hele lewe so ingestel, en so gedryf, om net sy pa verkeerd te bewys, dat hy nie sleg is. En weet julle wat sê dit? Dit sê, daar die woorde, wat sy pa vir hom gesê het, daar die woorde, wat die onderwyser vir jou gesê het, het
ingang gevind en gegrond geraak. Jy het dit te harte geneem en dit het jou hele leven verander. Nou sê Paulus, mag die liefde van God, die verstaan van die liefde van God, die kennis, en nie die kennis van soos wat ons kennis het, maar mag jy die ken van die liefde van God so in jou hart inneem, dat het so effect sal hê, dat het in jou hele leven, jou hele wese sal verander. So dis wanneer die liefde van God werkelijk waar in ontmoeting met jou kom, met jou geest kom, maak het dat jou uitkyk in die lewe, jou hele filosofie van die lewe verander. En ek wil vanmorgen vir julle sê as die gemeente, as jy nog nie so by so ontmoeting by God gekom het nie, het jy hom nog nie ontmoet nie. En ek wil vir jou aanmoedig, want om God te ken in sy volheid, beteken dat daar vir my en vir jou lewe sal wees. Ja, natuurlijk is dit 'n proses, maar jy moet op die plek kom om te sê, Here, mag hierdie volheid van die liefde my lewe soos sal beïnvloed, soos sal verander, dat het my hele filosofie van die lewe, hele filosofie van optrede sal maak dat ek anderste sal beweeg. En wanneer ons by daardie punt kom, dan sal ons begin verstaan van wat het is om te sê, ek is 'n geroepene van God. Want wanneer ek dan in hierdie toestand en op hierdie plek kom, om so te functioneer, is het nie meer die ek wat wil vir God werk en vir God wil beweeg hê. Maar die bron van iets groter wat in my functioneer, wat my opwek, weet, die eerste keer toe jy en die hele wat nou getrouwd is of in 'n verhouding staan, jou geliefde gesien het, het daar iets gebeur. Jy weet, jy wil net by daai persoon gewees het en 'n liefdesbriefie en desaas het om 'n SMS te stuur vir WhatsApp en so, maar paar van die ouwe mense, jy weet, dat jy papier gevat en het jy geskryf en jy het sommer gedigte geskryf. Ja. En dit is die effek wat God wil hê. Want dan wanneer jy in liefde skryf, daar begin jy 'n story vanuit jou lewe te skryf. En dit is hierdie story dan wat jy skryf wat die mense begin lees. Wat die wêreld wil graag lees in my en jou lewe. So dalk het jy 'n idee gehad van die lewe. Maar as dit nie is vanuit die liefde van die almagtige God nie, het jy 'n verkeerde begrip van die lewe. En daarmee wil ek afsluit. Ek wil jou uitnooi vanmôre. Want onthou, dit is nie 'n uitnodiging van sê jy's reg, jy's ek is verkeerd en of so iets nie. Maar ek wil jou, ek wil vir elkeen vanmôre as gemeente uitnooi om te sê, as jy vanmôre saam met my wil staan en sê, Here, mag ek in hierdie proses van die liefde gegrond word, so dat ek in die diepste kan ken,
zodat ik die liefde in mijn leven kan ervaar. Wil jy nie saam met mij staan, dat ik voor jou gebed doe nie. Heere, ek kom bid vir elkeen vanmorgen, dat het ons missie sal wees, ons doel in die leven, dat ons u sal ken, die liefde sal ken, zodat het gegrond sal word, een impact sal maak in my leven, zodat het my hele leven sal verander, my hele, ons kan het nie doen, met die verstaan, van die liefde van God, wat die eerste voor ons gehad het, want die sê, omdat hy ons eerste lief gehad het, het ons die lief. En ek wil bid vanmorgen, Heer, dat die liefde van God, en ons harte sal groei, dat ons net meer van u sal ervaar, en meer van u in ons leven sal hê, zodat ons anders sal optree, anders sal wees, want Heere, hierdie wereld vir valse liefde, hierdie wereld vir valse commitment aan die wereldse dinge, maar al wat u vanmorgen vir ons vir is, wees lief vir my, omdat ek jou eerste lief gehad het. En ek wil bid vir oggend, Heere, dat die Heilige Gees het die boodskap aan ons sal openbaar. Het die boodskap, wat die woord van God sê, Johannes 3 vers 16, want omdat u die wereld so lief gehad het, het u eers enige gebore seun gestuur, zodat elkeen wat op hierdie aarde loop, gered kan wees. Mag ons hierdie liefde so leer ken in ons levens. En ek sê vir baie, baie dankie. Amen.